So ons het nou al mekaar gesê, God gee vir ons 3 goue gawes wat ons niks aan kan doen nie, ons kan dit maar net ontvang. Ons gepraat van die regverdigmaking, oftewel die versoening tussen ons en God. Gepraat van hierdie wonderlike geskenk dat hy sy seun in ons laat woon deur sy gees en dat ons in 'n intieme verbondenheid met Christus lewe en die derde een was die heiliging, dat ons agterkom dat wanneer Jesus inkom, kom hy nie maar net rus in ons, hy kom werk in ons en hy kom heilig ons. Maar God gee ook vir ons 3 groen, of wat ons wil noem groeigawes, want hy wil ons deel maak. Hy wil ons deel maak van sy story saam met ons. En hierdie 3 groeigawes gee vir ons wel die gevoel van deelname en vervul ons met vreugde en met vervuldheid. En dat ons aan die einde van ons lewe verstaan dat ons het 'n bydrae gemaak en ons lewe was van waarde en van betekenis. Die eerste deel van hierdie gawe is dan die algemene roeping wat God vir ons gee. Dat God ons allemaal innooi in sy geskiedenis met die wereld. Hy nooi ons in die oorspronkelijke krede van Genesis waar daar staan bewerk, bewaak en bewoon. En maak ons allemaal deel daarvan. Ons het onlangs mekaar gesê dat met hemelvaart ons die ervaring het dat Jesus vir ons as te ware met sy weggaan, wat ook nie regtig weggaan is nie, maar verandering van teenwoordigheid, dat hy vir ons spasie maak. Vir sy disciples en vir ons spasie maak om die laaste opdrag van Matteus 28 te gaan uitlewe. En ons word ingenooi om die naam van die Here Jesus te gaan verkondig aan alle mense, dit vir hulle te gaan wys hoe hy is en wie hy is, deur net te gaan wees soos wat hy ons geheilig het en ons gereinig het. En daar is 'n kragtige getuienis wat lê in die algemene roeping om vir mense te gaan vertel van God, van Christus en van die Heilige Gees. Maar daar is 'n tweede deel aan hierdie roepingsgawe en dit is ook jou baie spesifieke roeping. Ons weet Paulus was bijvoorbeeld 'n tentmaker, Petrus was 'n visserman en ons het allemaal 'n persoonlike vaardigheid, belangstelling, iets baie spesifiek wat ons opgewonde maak. As jy wil, noem het 'n sweet spot. Dis amper soos waar jy soos 'n vis in die water is. Partij mense is filosofe, partij is musici, partij is komponiste, partij is sangers, skrywers, predikers, onderwysers, verpleegsters, dokters, loodgieters, elektriesiëns, landbouwers. Ons het allemaal iets om by te dra. En dit is alles ruimte waarbinne ons ons algemene roeping kan gaan uitloof en gaan uitleef en waar ons Godse koninkryks vernoot is. Binne hierdie Godgegewe sweet spot. Ek lees nou onlangs dat Philip Yancey skryf dat daar's 3% Christene in Indië, net 3%. Maar hulle, daai 3% wat meestal dokters en verpleegsters insluit, verskaf 33% van die mediese versorging in Indië. Kan jy dit glo? 3% van die bevolking is in hulle sweet spot in die mediese wetenskap, maar hulle gebruik dit om die bevolking van Indië te bedien in die naam van Jesus Christus. Ek het 'n baie aangrypende ervaring gehad na die dag by bed nummer 9 in saal H van die medikliniek, waar een van ons lidmate baie siek lê. Ek kom al die heel jaar 'n pad saam met hom. Hy vertel my toe vir die eerste keer hierdie story. Ek vra vir hom, en hoe voel jy vandag en is jy gereed vir wat vir jou wag? Die oom is al 85 jaar oud. Hy sê, nou ja, dominee. Toe ek in graad 5 was, dis nou standaard 3, ne? 75 jaar gelede het ons 'n onderwyser gehad wat vir ons hele klas eendag vertel het van die Here en ons allemaal het op daardie dag ons hande opgesteek om te sê ons wil kinders van God wees. En
75 jaar later lê ek nou hier in bed nommer 9 in Sala in die Parel Medical Kliniek en ek dink terug aan daai dag in daai klaskamer toe daai onderwyser ons aan die Here gelei het. Ek het gedink, watter onderwyser? Hy was in sy sweet spot in die onderwys, maar hy het sy algemene roeping om mense aan die Here bekend te stel net daar uitgelewe. En ek gedink, dit laat my dink aan, ek werk terwyl ek getuig en ek getuig terwyl ek werk. Dit is hoe roeping uitloop. Ek het ook gedink, miskien sal dit goed wees as julle by die groepsbijeenkoms ook lees uit Jeremia 20 vers 7 tot 19 of 18. Jeremia 20 vers 7 tot 18. Jeremia kla, hy sê, U het my mislei, Here, en ek het my laat mislei. En U was te sterk vir my en U het gewen. En ek word heeldag uitgelag en almal spot met my. En elke keer as ek my mond oopmaak, moet ek skree, moet ek roep. Daar is geweld, daar is verdrukking. Om die woord van die Here te moet aankondig, beteken vir my net vernedering en bespotting heeldag deur. Want hy is geroep as 'n profeet. Dit was sy spesifieke roeping, om 'n profeet te wees. Jy ken die story in Jeremia 1, he. Voor jou geboorte het ek jou al afgesonder, sê die Here. Dan staan daar hierdie aangrypende vers, vers 9. En wanneer ek dink, ek sal my aan hom nie meer steur nie, en nie meer in sy naam praat nie, dan word dit in my soos 'n vuur wat brand, en waarvan ek nie kan loskom nie. Kan jy ophou nie? Want dis my roeping, my baie spesifieke roeping en hoe ek deelneem aan die groot storie van God met sy wêreld. Interessant nie, na al die jare lees ons nou nog Jeremia se profesie. Hy het gelukkig nie opgehou nie, hy het gelukkig aangehou. In Lukas 19 lees ons die verhaal van Saggeus, wat baie mooi besef het, as ek wil deelneem aan die algemene roeping van God, en ek wil geloofwaardig deelneem, sal ek my spesifieke roeping om 'n tollenaar te wees moet gaan reinig en skoonmaak. Ek kan nie daarmee aangaan soos ek in die verlede daarmee gewerk het nie. Want dan skree dit ten hemele en stry dit met my algemene roeping. Die laaste opdrag van Jesus, die opdrag tot disippelskap in Matteus 28 vers 16 tot 20 is ons almal se roeping. Hoe en waar en wanneer ons te doen, is ons elkeen se spesifieke roeping. Dit staan nie teenoor mekaar nie. Dit staan saam met mekaar. Dit roep ons om te getuig waar ons werk. Dit roep ons om te werk waar ons getuig. Ek hoop dat jy verstaan waartoe God jou roep met jou lewe. Mooi loop.